Ek het gesien, dit is goed. Toe God in die Genesis 1 verhaal die wêreld geskep het, is daar iets opvallend in die ritme van sy werk. Hy doen iets en dan kyk hy daarna en hy staan terug, hy evalueer dit en dan sê hy, dit is goed. God het gesien dat dit goed was. En dis nie net 'n konstatering nie, maar meer 'n waardering. Dis 'n vorm van selfevaluasie. Nie arrogansie nie, maar dit gaan eintlik oor integriteit. Nou as die almagtige God dit nodig ag om sy eie werk te bekyk en te sê dit is goed, hoekom sou ek en jy dink dat ons dit nie hoef te doen nie? Die waarheid is, baie mense het ophou kyk. Nie kyk soos kyk vir foute nie, maar te kyk om te sien of dit regtig goed is, of dit mooi is, of dit waardig is, of dit eerlik is, of kom ons sê trots maak waardig is. Dis asof ons in 'n wêreld leef waar mense net genoeg doen om nie afgedank te word nie. Mense lewer 'n diens sonder trots. Hulle verhoudings hanteer hulle sonder bewuste liefde. Hulle woorde uiter hulle sonder oorweging. En nou wil ek jou afvra. Wanneer laas het jy vir 'n oomblik teruggestaan en gekyk na jou werk, na jou dag, jou diens wat jy dalk lewer, jou optrede teenoor jou gesin of jou kollegas en gesê dit is goed? Nie perfek nie, maar goed. Nie onfeilbaar nie, maar eerbaar. Nie vir erkenning wat jy kan kry nie, maar omdat jy in die beeld van God geskaap is en daarom is jy geroep om te werk en te leef op maniere waarop jy kan sê, ek is trots op wat ek gelewer het. Ons roepinge as Christene is nie net om reg te glo nie, maar om reg te leef, reg te werk, reg te praat, reg te dien. So ek wil jou vandag uitdaag. Kyk weer na jou werk, jou handewerk. Kyk weer na jou houding. Kyk weer hoe jy met jou eggenote, jou kinders, jou kliënte en jou kollegas omgaan en vra jouself af: Sou ek kon sê dit is goed? En as jy dit nie kan doen nie, begin weer, bou weer, skep weer. Maar die keer met God se oë en met trots. Kom ons bid saam. Ons dierbare God, Vader in die hemel, Here, help ons om nie net te leef nie, maar met oorgawe te leef. Here, help ons om nie net te werk nie, maar om eerbaar te werk, met trots te werk. Here, help ons om nie net goed te doen teenoor ander met wie ons in 'n verhouding staan nie, maar dat ons dit met die regte intensie van liefde sal doen. Ons bid dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel hierdie evangelie met ander. Dalk het iemand net weer nodig om te hoor dat hy sy werk moet evalueer en dalk moet regmaak of weer begin. Of dalk net met sy verhoudings dit anders aanpak. Of dalk net weer sy werk waardeer. Tot 'n volgende keer.